Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. Daar's 'n vrees wat baie mense in die hart op sê nie. Wat as ek God se wil mis? Wat as ek die verkeerde werk kies, die verkeerde stad, die verkeerde persoon? En dan is my lewe van koers af. Maar luister na Romeine 8:28. Ons weet dat God alles laat meewerk ten goeie vir die wat hom liefhet. Nie net die regte keuses nie, alles. Ek het iemand geken wat oortuig was hy het die verkeerde besluit geneem. Hy het 'n werk aanvaar wat nie uitgewerk het nie. Hy het gevoel hy het God teleurgestel. Maar daardie werk het hom na mense gelei wat hy andersins nooit sou ontmoet het nie. Dit het sy karakter gevorm. Dit het sy afhanklikheid van God verdiep. Wat hy gedink het 'n fout was, was eintlik vorming. Nee, hier is die waarheid. God se wil is nie 'n breekbare plan wat jy kan vernietig nie. Hy is groter as jou besluite. En hy sal gemeente sê ons is die nommer 1 netwerk vir jou lewe, want God werk nie net in perfekte scenario's nie. Hy werk in regte lewens. So hier is die praktiese skuif vir 'n nommer 1 netwerk. Hou op om bang te wees vir verkeerde keuses. Begin fokus op regte karakter. Wees eerlik, wees getrou, behandel mense met liefde, volg Jesus vandag. Want God se wil is nie iets wat jy raakloop nie. Dis iemand wat jy saam mee loop. En as jy saam met hom loop, kan jy nie verlore wees nie. Tot môre. Mooi loop.